lewe is mos soms vir my soos 'n sprookies verhaal. Maar die liefde vir my voorland laat die bordjies weer verhang. My hart die loop weer oor en oor van vreugde en geluk. My geliefde het ek hier gevind. Dis waaroor ek... Ek het die woorde nie. Ons het beslis 'n droomseisoen beleef. Op en van die veld. Ons het redig waar, ons toeskouergetalle het so geklim. Nee, dat is net iets goed vir ons jongseens om saterdag na saterdag om rugby speel en te sien hoe die mense ondersteun. Beslis daar nie. Beslis 'n sukses. 'N suksesvolle rugbyjaar gehad 2022. Ons het 'n ryk geskiedenis van spelers kweek in ons eie dorp. Ons het baie, baie weinig. Een of twee spelers wat van buite ons dorp is wat vir ons klub speel. Toe ons aan bewind kom ons nuwe bestuur, toe het ons 'n doel gestel. Wen of verloor, maar ons wil die gemeenskap na die velde toe bring en daar het sukses begin. Die top 12 was 'n bonus. Ons wou goed eindig in ons liga deur. Dit het ons gedoen. Mikpunt was om tot 12 te speel. Ons het 'n refleksievergadering gehad met die afrigters en die bestuur en ons volgende mikpunt vir 2023, as die Here ons natuurlik spaar, gaan ons beter doen in die top 12. Julle gaan ons in die finale van Boland volgende jaar sien. Die jongseens het deurgekom, die jongseens het ons gemeenskap nader na die velde gebring en mense kan dit saterdag na saterdag sien. Baie, baie mense, ouers, wat hulle jong kinders kom kyk.